Môre. Sê môre vir die mense. Môre. Ons kom van Pretoria af hier na die Baf toe, ons ons vierde baba wat ons bywoon. Ja, so dit lyk is lekker hier in Mosselbaai. Hartenbos. En wanneer gaan julle weer terug? Ons ry weer op Sondag terug na die Baf toe. Okay. Ja. Slaap ons op die pad. Maandag is ons weer in Pretoria. Ja, sê.